Ons het 'n baie goeie verhouding met Visium opgebou en om Dries Visser om 'n spesiale pil te maak vir die, jy kan sê, die stoetdiere in Suid-Afrika. So daar's geweldig baie navorsing gedoen en aan ons kant is ons ook besig natuurlik by Obaro om geweldig uit te brei in die wildswêreld. Ons wil graag 'n kwaliteit produk daar stel vir die boere daar spesifiek vir hierdie goeie horinggroei wat 'n mens graag wil hê en dan ook natuurlik die bouvorms van diere. Ons wil kwaliteit diere daar vir die boere stel. So die produk word gemaak op Brits by ons fabriek en die pil word spesiaal gedruk vir 'n omdries en ons gaan dit in ons 24 takke wat ons het ook dan beskikbaar stel vir al die verskillende boere. Hierdie pil is een spesifieke pil wat vir alle diere kan gebruik word. So jy kan hom vir buffels gebruik, jy kan hom vir rounds gebruik, jy kan hom vir rooibokke gebruik, maak nie regtig saak nie. Die argument is hy is ontwikkel met natuurlike proteïene wat juis vir ons raambou en bespiering gee en dan ook help met die horinggroei. En dan met die fantastiese werk wat Visium gedoen het vir horinggroei, het ons daai kombinasie bymekaar gesit om te sorg dat ons 'n kwaliteitpil daar vir die boer kan gee. Kyk, ons is natuurlik baie opgewonde om saam met Dries Visser te werk, want hy is een van die beste boere wat wild aan betref. En ons by Obaro is in lyn met die boer. Met ander woorde, ons werk baie graag saam met boere. Boere is ons kliënte, ons vennote en ons wil baie graag saam met die boere werk. So dit gaan oor ontwikkeling vir die boer en ons werk saam as vennote. Wat ons ook nou doen by Obaro, ons het 'n span van mense wat in die vee rigting is, wat saamwerk om ontwikkeling te doen. So aan die veeartsenykant, aan die veevoerkant, en hierdie span is totaal daar net vir die boer. Soos 'n tegniese span wat baie baie goed opgelei is, daar vir die boer is, tyd spandeer by die boer om vir hom maksimum produksie te kan gee met ondersteuning van die maatskappy aan alle kante.